Hy sal nie toelaat dat ons in die vloed van swart Afrikanisme verdrink nie, maar ons veilig op droë grond laat staan om 'n reddingstou aan ander volkige gelowiges uit te gooi. Daardeur gaan ons ook baie geskoelde werkslui vanuit die buiteland verkry. Volksgenote wat dus ons land wil verlaat, moet asseblief weer oor die saak gaan dink. Om die land te verlaat as het sleg gaan en dan te wil terugkeer wanneer dit goed gaan, grens aan lafhartigheid. Samenvattend gesien moet ons erken dat ons deur ons eie toedoen al die ellendes van die nuwe Suid-Afrika op onsself gebring het. Die boerevolk was ongehoorsaam aan God en hy het ons gestraf. Ons is in baie opsigte soos in Israel van ouds, wat Babel as straf vir hulle ongehoorsaamheid ontvang het. Die nuwe Suid-Afrika is ons verdiende loon, 'n land selfs meer heidens as Babel. God was Israel egter genadig en het hulle na 'n tyd verlos en as volk herstel. Hy gaan dieselfde met die boerevolk doen. Ons sal egter in bloedpad na ons vryheid moet loop, sien dat dit genadiglik van korte duur gaan wees. Wat staan ons intussen te doen? Ons moet geestelik ingeoefen raak en weerbaar word. Jy's of weerbaar of weerloos. Weerbare volksgenote staan binne die laar en weerloos is daar buite, soos die 5 dwaase maagde waarvan Jesus ons in 'n gelykenis vertel. Moet derhalwe nie verder uitstel nie. Dinge is op die punt om te gebeur. Jy kan nie bekostig om buite die laar te wees nie. Dit kan jou lewe kos. As jy nog nie deur die bekering Jesus in jou lewe het nie, vind hom dan dadelik. Daar is nie meer tyd oor nie. Diegene wat Jesus in hulle lewe het en hulle volk geen onreg aangedoen het nie, is binnekant die laar en veilig. Vir hulle sal die woorde van Psalm 91 waar word. Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal het nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Ek groet u in die naam van Jesus.